Goeiemôre almal. Dis Philip Badenhorst hier van Safari Hunt. Graag vir julle vanmôre wys hierdie Icotec roeper, game caller. Hierdie een is die Outlaw Plus. 'n Besonderse roeper. Moet hom nie vlak kyk nie. Hy skrou saam met die groot manne, saam met die groot roepers. 'n Baie lekker roepertjie wat lekker ver opvang. Die aerialtjie wat hy het en sy remote. Hy werk met so 10 AA batterye. Jy kry ook 'n lekker power pack vir hom. Hy het ook 'n decoy wat hier aankom wat jy kan gebruik as jy dagroepe wil doen. 'n SD kaart hierdie kant en dan al sy inports hierso. Sy import plugs aan en af en dan wat het lekker is van die ding, hy het 'n Bluetooth speakertjie wat 'n Bluetooth funksie wat jy kan met jou selfoon opvang as jy remote dalk pap raak. Ja, ek het die roepertjie gaan toets gisteraand en 'n hele klomp jakkalse geskiet. Ek het my eie klanke hier opgelaai en hy het my baie verbaas. So regtig 'n goeie roepertjie. Hierdie handle is ontwerp sodat hy kan hang aan iets. Hy kan waterpas hang aan iets. Hy het ook 'n bipod mount hier onder. Daai 6 mm socket en dan het hy ook die potjies wat hom so laat regop, laat hy opwaarts speel. Regtig 'n lekker roepertjie hierdie. En julle kan my gerus kontak vir 'n Icotec roepers. Hier is van die groter modelle. Jy kry ook bietjie kleiner modelle. Almal werk met Bluetooth en met 'n remote. En ja. OK, ja, kom ek wys julle gou so 'n bietjie oor hoe sy remote afstandbeheer werk. Kom ek hang daai enetjie daar. Kom gou nader hierso so. Ja, so right, as ek nou vir julle dit so vinnig kan wys. Uit 'n klein menu sisteempie wat jy net dag en nag in sit, die brightness, sequence delay. Sequence delay is maar net jy sê vir hom hoeveel sekondes jy wil hê hy moet self mute voordat hy weer sal speel. En dan maar net 'n sleep mode. En dan as jy klankies sou speel, kom ons speel sommer daai een op hierdie kant. Hy het twee channels. Een hierdie kant en een daai kant. So hy speel nou op sy eerste channel. Dan kan jy nou weer 'n ander klank aan die ander kant speel. Dan kan jy hierdie een in mute. Jy kan hom play. En dan het hy 'n funksie vir 'n preset, Coax noem hulle dit, COAX. Wat hy dadelik na daai setting sal gaan as jy daai Coax druk. Baie lekker roeper met nog 'n paar ander shortcuts funksies. Hy het 'n lekker aan en af switch hier sommer net vinnig hier langs die kant. Baie lekker roeper remote. So ja, wil maar net dit vir julle wys. Kontak my as jy belangstel. Baie dankie. Groete van Safari Hunt. Lekker dag vir julle.